tot die polisie gekom om vir ons te kom forceer om nou te gaan. En ek besef, my kinders gaan nie dit deurmaak wat ek deurmaak het. En ek gaan myself verantwoordelik hou as dit weer gebeur. Maar hoe gaan ek die verskil maak? I Am Woman, Leap of Faith, Sunday at 9 on 3.